Die gelukkigste dag van my lewe. Ek en my stiefsuster Chloe het nog nooit oor die weg gekom nie. My ma het met haar pa getrou toe ek 12 was en sy was 15. Sy het my ma die skuld gegee dat haar ouers se huwelik verbrokkel het, al het hulle mekaar 'n jaar na hulle egskeiding ontmoet. My pa het my ma 'n paar maande nadat ek gebore is, verlaat omdat hy nie gevoel het hy is gereed om 'n ouer te wees nie. Chloe wryf dit graag in my gesig en sê gedurig vir my dat geen man my ooit sal lief hê nie. Sy is 3 jaar gelede met haar kerel getroud. Hulle het 'n massiewe troue gehad in 'n skilderagtige kasteel wat oor 'n meer uitkyk. Haar grootouers aan haar moederskant het die hele ding befonds. Ons stiefpa het haar in die paadjie afgestap en sy het die hele dag baie gelukkig gelyk. Sy het aan die einde van die nag na my toe gekom en vir my gesê dat ek waarskynlik alleen sou sterf en niemand sou eers agterkom nie. My kerel van 3 jaar het onlangs vir my gevra om te trou en ek het dadelik my stiefpa gevra om my in die paadjie af te stap en hy het gelukkig ingestem. Hy het my die volgende dag gebel en om verskoning gevra en vir my gesê dat hy dit nie meer kan doen nie, aangesien Chloe gedreig het om nooit weer met hom te praat nie. Ek het dit toe my missie gemaak om my biologiese pa te vind sodat hy daar kon wees vir my op my groot dag. Dit het my weke geneem om hom te vind en ek was in ekstase toe ek hom eindelijk kry. Ek het alles in die geheim gereël, want ek wou nie hê Chloe moet dit opmors vir my nie. Daardie wraaksigtige teef sal enigiets doen om my troudag te bederf. Ek het nog nooit gelukkiger gevoel toe ek my pa se rolstoel in die paadjie gestoot het nie. Alle oë was op my gerig en vir die eerste keer was Chloe nie die middelpunt van die aandag nie. Ek het 'n paar mense gehoor snak na asem en ek het geweet almal was verstom oor hoe mooi ek lyk. My verloofde het daar gestaan met sy mond wat oopgehang het en toe ek by die altaar kom. Ek het die rolstoel met my pa se verrottende lijk eenkant toe gestoot en was voorbereid om die gelukkigste dag van my lewe te geniet.